Prys die Here, prys die Here, wat 'n groot voorreg is om vandag weer na jou te kom in hierdie oorwinnende naam van Jesus Christus. Vandag, môre tot in alle ewigheid. Ek is so bly. Hy is die onveranderde kind van die Here. Die mens verander so maklik. Is dit dan nie hoekom Jesus vir ons sê, vervloek is jy wat op 'n mense arm steun, maar geseënd is hy wat op die Here God vertrou. Here, baie dankie dat ons vanmôre kan stil word, dat ons vanmôre die lof, die eer en die aanbidding aan U kan bring. Here, steek my vanmôre weg agter die ou ruwe kruis. Here, dat daar vanmôre niks van my sal wees nie, maar alleenlik Jesus, die opgestane, die ware God. Halleluja, Here Jesus. Here, U het gesê, dit is vir jou voordelig dat ek gaan, want ek gaan om vir jou plek voor te berei, maar ek stuur die Heilige Gees om jou te leer en te lei aangaande die weg wat jy moet gaan. Here, dat ons ingestel sal wees, sodat die Heilige Gees ons sal lei. Dankie, Here. Amen. Kom ons lees vanmôre saam Romeine 4 vers 20. As jy jou Bybel by jou het, prys die Here. Ek wil my tema noem, Abraham se geloof is hom tot geregtigheid gereken. Halleluja, as ons vandag praat van Abraham, hoor gou mooi, Abraham was iets besonder, Abraham was 'n mens net soos ek en jy, maar weet jy, hy het hom voorgeneem, kind van die Here, om gehoorsaam te wees, om geloof in die Here, want gehoorsaamheid is gelyk aan geloof is gelyk aan gehoorsaamheid, kind van die Here. Ons moet iets eers hoor, kind van die Here, dan moet ons dit ons sinne maak, en uit dit vloei geloof voor. En ek wil vanmôre weer sê, geloof gaan koop jy nie by Shoprite of by Pick n Pay nie. Nee, jy kry dit aan die voete van Jesus Christus. Weet jy, hoe meer jy gepers word, kind van die Here, hoe meer geloof kry jy in die Here, want dan weet jy, hy is 'n werklikheid. Prys die Here, hy het ons kom vrymaak. Ons is vry vanmôre van alle slawerny. Halleluja. As die Seun van God jou dan vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Kom ons lees saam Romeine 4 vers 2. Want as Abraham uit die werke regverdig is, het hy iets om op te roem, maar nie teenoor God nie. Is dit nie waar, die kind van die Here? Kom ons gee God al die eer, kind van die Here. Halleluja. As ons iets geglo het en dit gebeur, moenie grootkop begin raak en sê, ja, hoorie, het jy gesien man, ek het dit reg gekry. Nee, jy het niks reg gekry nie man. God het alles vir jou reg gekry. Ek sê weer, as iemand eendag 'n besigheid wil begin, sê hy is 'n elektriesien en hy weet hy is 'n goeie elektriesien, dan moet hy 'n stap van geloof neem en hy gaan sê, hoorie, ek gaan nie die res van my lewe vir iemand anders te werk nie. Ek gaan uitstap en ek gaan my eie besigheid begin. En weet jy, dit begin klein, kind van die Here. Die eerste dag as hy huis toe kom, dan sê hy vir sy vrou, weet jy, ek het miskien 2 werkies gehad. En die volgende dag, want weet jy, geloof het 'n manier om af te gee, kind van die Here, om te vermenigvuldig. Halleluja. Die volgende dag het hy omtrent 4 jobbies en so gaan dit aan. En een van die dae, dan moet hy nog mense aanstel. Waar het begin? Hy het sy voete in die water gesit en geloof. Hoekom kan ons dit dan nie doen, die kind van die Here? Ons waag so baie in die wêreld, maar vir Jesus Christus waag ons nie. Hy wat die rots is waarop ons gebou kan word. Want wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken. Halleluja man, prys die Here. Van Abraham word hier vertel, kind van die Here, dat hy die vader van duisende mense is, die kind van die Here, van duisende lande nie. Halleluja. Nie as daar van Abraham gepraat word, dan sê hulle hy was die vader van geloof. Mag Jesus my help man, dat my geloof aangewakker sal word, dat sê, Here, wat U vir Abraham gedoen het, dit wil U vir my doen, Here, want U is nie aannemer van 'n persoon nie, halleluja, maar aannemer van die hart. Ek wil weer vanmôre vir jou sê God se woord nie, dis onmoontlik om God te behaag as ons nie geloof het nie. Hy sê, gaan hy nog geloof kry as hy weer kom om ons te kom haal? Ek wil weer vanmôre vir jou sê, weet jy, ons het hier so groot geloof nodig nie. Net 'n mosterdsaadjie geloof in hierdie grote God, halleluja. Geloof in die Here, aktiveer die hand van die Here. Hy wil hê om te sien, hy wil sien, kind van die Here, dat ons ons voete in die water sit. Halleluja. Hy sê welgeluksalig. Wat beteken welgeluksalig? Dis wel met jou, dat jy's gelukkig en jy's salig. Wie van julle wil vanmôre wel geluksalig in die Here wees? Prys die Here. Is hulle wie se ongeregtigheid vergewe en wie se sonde bedek is. O kind van die Here, hoe word ons sonde, ons ongeregtigheid bedek? As ons dit nie bely met ons mond nie, kind van die Here, dan gaan hierdie sonde voor ons uit. Halleluja, ons kan die grootste geloof hê, kind van die Here, maar weet jy, as ons ongeregtigheid maak skeiding tussen ons en God, skeidsmure, ons kan nie deurbreek nie, kind van die Here. Halleluja, as ek so luister na die ou godsmanne, ek dink so ruk terug het ek gehoor een pastoor sê hy koordans en dan hang daar 'n pik voor hom en dan kan hy nie verder koordans nie, sy oë oopmaak, gesien hy is 'n pik van die spoor weg en hy stap na 'n ander broer toe, hy sê, broer, hoor hierso man, ek het 'n pik by die spoorweg gesteel, ek gaan dit net nou gaan teruggee. En toe hy die ongeregtigheid bely, toe koordans hy deur in die Here. Halleluja. Hoor mooi vanmôre, jy moet jou ongeregtigheid voor God gaan bely, sodat vergewe kan word, kind van die Here. En wie se sonde, dan word jou sonde bedek. O kind van die Here, en ek wil weer vanmôre sê, weet jy, die woord van die Here sê, bely mekaar julle misdade, sodat julle gesond kan word. Wat baat dit my as ek teenoor Piet kwaad is? Ek is vir Piet kwaad, ek het iets verkeerd gedoen deur Piet, en ek gaan na die Here toe. Nee man, dis goed wat jy jou sonde bely, maar jy moet fisies na daardie persoon toe gaan. O, prys die Here man, ek het 'n vriend in die Here man, ek het in my lewe, prys die Here, nog nooit so 'n kosbare vriend gehad nie. Weet jy, dit is so lekker as ons iets verkeerd gedoen het wat die mens sal oorlag, dan gaan ons na mekaar toe en ons bely mekaar se sonde, sodat dit vergewe kan word, sodat ons skoon, weet jy, hierdie laaste dae het God iemand nodig wat skoon is, kind van die Here. Halleluja. Prys die Here. Moenie dat daar ongeregtigheid en sondes skeidsmure maak tussen jou en die Here nie. God sê dis wel geluksalig as jy hierdie goed bely, kind van die Here, en jy doen dit nie verder, jy vra die Heilige Gees om jou te help, dan help hy. Hy sê wel geluksalig is die man aan wie die Here die sonde nie toereken nie. O, prys die Here, so sonde word toegereken, kind van die Here. Maar wanneer reken die Here dit nie vir ons toe nie? Wanneer ons dit bely en laat staan, prys die Here. Mag God ons help dat ons op die plek sal kom dat ons sê, Here, ons bely ons ongeregtigheid, ons bely ons sondes voor U. Ons weet, Hemelse Vader, U alleen kan ons help. Halleluja. Word eerlik met die Here, man, haal jou mombakkies af en kom oop en bloot voor die Here. Voor jy gevra het, het hy al reeds geweet. En sê, Here, ek is 'n sondaar, vergewe my. Here, ek het dit, noem die ding op sy naam. Here, ek is biddeloos. Here, ek is kragteloos, ek is moedeloos. Hierdie tannie Loos en haar 5 dogters het in my huis gekom, is moedeloos, is kragteloos, is biddeloos, en aan die laaste ene is goddeloos, kind van die Here. Halleluja, prys die Here. Aan Abraham is die geloof tot geregtigheid gereken. O, weet jy, kind van die Here, hoe skoner jou hart is voor die Here, hoe meer geloof kry jy. Hoe so, pastoor? Weet jy, as jou hart skoon is en jy begin bid, dan breek die Here deur, halleluja, en dinge gebeur, want daar is die skeidsmure tussen jou en die Here, en die halleluja. Ek sê weer, kind van die Here, die woord van die Here sê tog, ons kan nie in ou sakke nuwe wyn gooi nie, hy breek, man. Ek wil vanmôre vir jou sê, Jesus wil skoon, hy wil sy salwing in ons uitstort. Kom ons maak ons skoon voor die Here, halleluja. Hy sê, want as hulle wat uit die wet is, erfgename is, dan het die geloof waarskynlik waardeloos geword en die belofte tot niet geraak. Prys die Here. Mag die Here ons help, kind van die Here, soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak voor die aangesig van God, in wie hy geglo het, wat die dode lewend gemaak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan, en hy het teen hoop op hoop geglo, dat hy vader sou word van baie volke, volgens wat gesê, so sal jou nageslag wees, en sonder om te verswak in die geloof. O, weet jy, as jy moeg is, man, as jy moedeloos is, man, weet jy, ek hou daarvan om my beloftes van die Here, profesieë wat die Here vir my gegee het, skryf ek neer, weet jy, dan vat ek hierdie profesieë, en ek lees dit vir die Here, ek sê, Here, U het gesê, Here, U sê, herinner my aan my beloftes, moenie ophou nie, halleluja, prys die Here, weet jy, sonder om te verswak in die geloof, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy eie liggaam wat al reeds verstorwe was, of die verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. Hy het nie na sy omstandighede, weet jy wat wil die duiwel doen? Hy wil vanmôre vir jou sê, man, dis Ikabod, dis klaar, maak maar die boeke toe, man. Sluit maar af, man. Sluit maar toe, man, dit is verby. Nee, weet jy, hy het nie gekyk na sy liggaam nie, hy het nie gekyk na Sara se liggaam nie. Weet jy, dit het nie meer na haar gegaan, volgens dit wat het met 'n vrou moet gaan nie. Met ander woorde, sy kon nie meer kinders hê nie, kind van die Here. Maar hy het aanhou glo, hy het op hoop, in hoop gebly glo, en hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. Wat het gebeur? Weet jy, leer hierdie stukkie vanmôre. As jy sukkel om te glo, maak soos Abraham gemaak het. Begin God te glo, begin God te eer, al het jy dit nog nie. Ek wil weer vanmôre terugkom, man. Prys die Here, al is dit dan alwaaroor ek vanmôre kan praat. 22 jaar bly ek God glo dat ons kerk gaan bou. Weet jy, baie man, baie pastore, godsman het vir my gesê, nee, jy kan nie so nie, jy moet iets self doen. Toe sê, begin pannekoeke bak, maar toe sê ek, as die Here gesê het pannekoeke, het ek gedoen. Maar die Here God het gesê, gaan iemand, gaan die geld gee, prys die Here vir die bou van die kerk. O, kind van die Here, ek let nie op hierdie ou liggaam wat besig is om nie meer te wees wat het gewees het nie. Pastoor, kan jy nog uithou? Ek hou uit, halleluja, want ek het 'n verwagting van die Here, want ons gaan kerk bou. O, weet jy, en as ek begin twyfel, dankie vir 'n godsvrou wat vir my sê, Johan, die Here het gesê, die Here het gesê, weet jy, as ons so luister na die wêreld en sien hoe vinnig die wêreld haas na sy einde toe, dan begin 'n mens partykeer te twyfel, Here, is daar nog tyd om kerk te bou? Maar weet jy, dan onthou ek wat God gesê het, halleluja, prys die Here, teen geloof, in geloof sal ek bly, glo, kind van die Here, hy is nog 'n werklikheid, prys die Here, halleluja, hy kom, kind van die Here, vir hulle wat hom verwag, verwag jy hom vanmôre? Is jy vanmôre verwagting, kind van die Here? Hy het teen geloof, in geloof geglo, en hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie. Ek wil vanmôre afsluit, hou op om te twyfel wat God kan doen, halleluja. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Hy sê, en was ten volle oortuig dat hy ook die mag het om te doen wat hy beloof het. O, dankie Here, U het die mag, Here, om te doen dit wat U beloof het. U belofte staan vas, Here. U is nie 'n mens dat U vir ons sal lieg nie. Here, dieselfde God wat met Abraham praat, praat vandag met jou en met my. As jy iets by die Here gekry het, vertroetel dit, kyk daarna, roep jou beloftes, prys die Here, tot jy dit eendag kry, prys die Here. God is getrou en regverdig om te doen. Hy was ten volle oortuig dat hy ook die mag het om te doen wat hy beloof het. Mag ons vanmôre nie twyfel aan die grootheid van Jesus Christus nie. Halleluja, hy is vandag, môre tot in alle ewigheid is hy dieselfde. Hy het nooit getwyfel nie. Daarom, kind van die Here, as van Abraham gepraat word, Daar praat ons van die vader van geloof. Wat gaan jou kinders eendag van jou sê? Wat gaan jou nageslag eendag vir jou sê? Ag, hy was maar soos die branders in die see, net soos die wêreld hom gedruk het, dit het hy gedoen. Of gaan hulle sê, my pa het geglo, teen geloof, in geloof, en hy was ten volle oortuig dat Jesus ook die mag het om te doen wat hy beloof het. Vat dit vanmôre en knie dit vanmôre in, vat jou beloftes vanmôre in die Here en knie dit vanmôre in en sê, Here, U het gepraat, Here, ek luister en ek weet, Hemelse Vader, geloof het 'n manier om iets oor te sit in aksie. Here, dat ons in aksie hierdie geloof wat U in ons harte gesit het, dat ons daarin sal volhard. Baie dankie, Here. Ek bid, Hemelse Vader, dat ons, Here, U nooit sal teleurstel, Here Jesus. Here, ons het U al so baie teleurgestel. Vergewe ons, Here, maar dat ons nooit sal twyfel wat Jesus kan doen nie, want hy was ten volle oortuig dat hy ook die mag het om te doen wat hy beloof het. Dankie, Here, U maak nie 'n belofte en U draai om en sê nee, ek het anders te besluit nie. O, baie dankie, Here Jesus. Here, U gedagtes aangaande ons is gedagtes van voorspoed en seën. Dankie daarvoor, Here. Here, help ons, Here, dat ons sal volhard in die geloof, want geloof, Here, maak, Here, dat ons groot dinge sien. Ek weet, Here, ons gaan groot dinge nog sien, as ons maar net kan glo soos 'n ou kindjie. Baie dankie, Here, baie lief vir U, word verheerlik in en deur ons lewe, in Jesus naam. Here, ons almal wat vanmôre luister, wil vanmôre ons hande in die lug steek. Here Jesus, en ons vra vanmôre, gee ons net daardie mosterdsaadjie geloof in hierdie grote God, Here. Here, en alles is moontlik. U woord sê alles is moontlik vir hom wat net kan glo. Help ons, Here God, dat ons onwrikbaar sal glo in hierdie grote God. Baie dankie, Here. Niemand kan vir ons iets doen nie, behalwe hierdie lewende God. Here, ons bid vanmôre dat U aangesig na ons toe sal draai. Here, dat ons geloof 'n glimlag op die gesig sal sit en dat U sal sê, omdat hy geglo het in hierdie klein saakie. Ag Here, soos daardie drie manne, Here, wat talente gekry het. Here, dat ons die een talent, die twee of die vyf talente sal menigvuldig. Here, sonder geloof gaan ons hierdie talente gaan wegsit. Maar geloof maak, Here, dat ek vir siekes gaan bid, Here. Geloof maak, Here Jesus, Here, dat ek vir mense gee as ek nie het om te gee nie. Ek prys U grote naam, word tog verheerlik in en deur ons lewe. Here, help ons, Vader, dat ons 'n glimlag op U gesig sal sit. Baie dankie vir hierdie groot voorreg, Here, om hierdie kosbare woord vanmôre aan U mense te bring. Help, Here, dat ek die geloof in hulle sal aktiveer, Here, dat hulle sal sê, met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Baie dankie. Al wat U soek, Here, is 'n bietjie geloof om groot werke te doen. Here, gebruik ons as skoon instrumente, dat ons sal skoonmaak, Here, want wanneer ons skoonmaak en ons lê ons hande op die sieke, sal hy gesond word, Here. Here, die dinge wat ons roep wat nie bestaan nie, dit sal bestaan, omdat ons skoon voor U is en omdat ons geloof vas staan. Baie dankie. Ons prys U grote naam. Word verheerlik in en deur ons lewe. Gaan in die vrede van Jesus en weet, Jesus is baie lief vir jou. Die Here seën. Gaan in die vrede van die Here. Amen en amen.